Sari was basies in ons huishouding gewees, maar ek kan onthou my ma het altyd Sari gelees. My ouers deur die jare, want soos ek sê, ek het van laerskool af begin met Afrikaans, hoërskool, my al die jare was Afrikaans basies. So Sari was altyd daar in ons huis gewees. Ek dra grimering elke dag. Werk veral, jy weet, om professioneel te lyk, maar ek het my afdag wat ek soos naweke dat ek net met my kinders is, net fokus op die huisdinge, huis skoonmaak, musiek speel, net gewone mammie is, sonder grimering, daar is hy daar, ja. Ek is baie, baie aktief op Facebook veral. Ek probeer nog Instagram uitfigure. Maar Facebook is baie aktief as ook Twitter. Ek het baie followers, mense wat my dan nou, jy weet, elke dag gee ek 'n inspirasie vir mense en ek sien mense glo regtig, jy weet, wat ek vir hulle sê, dit help ook ander mense in 'n manier. Ek het onlangs my man verloor. Ons was meer as 10 jaar saam, ja. Ek het hom ontmoet toe ek 20 jaar was. Jy weet, hy was my sweetheart, my alles gewees. Jammer. So, hy was onlangs geskiet in ons huis en dit was 'n verskriklike ding wat ons moes deurgemaak het. Ek het basies gesien wat het gebeur, alles. Jy weet, as jy wil iemand in die lewe wil hou en sê, you know what, do not die on us, we need you. Dan is dit iets wat ek nie wil hê enige mens moet deurmaak nie, jy weet. Ons het 2 kinders, maar hy het my altyd geleer dat alles ek eendag daar moet jy verantwoordelikheid aanneem en vorentoe kan kyk. En dit is wat my elke dag motiveer om beter te wees. Oud word, ek dink nie dis 'n probleem nie, maar solank ek nog kan jong wees en dinge kan geniet, dan is dit oukei. My ma het altyd gesê maniere kom nommer 1. Jy moet altyd maniere hê. Dit maak altyd deure oop vir jou in die lewe en ek vat dit nog elke dag so. Soos ek nou groot is, altyd respek vir ander mense hê. Dit is vir my die belangrikste wat ek vir geleer het sover. Ek wil graag na Dubai toe gaan, China toe, New York waar al die geel taksies, ek wil in die geel taxi klim. Maar ek wil graag reis, jy weet, na alles wat gebeur het. Nie net omdat my man afgesterf nie, maar ek voel ek moet vir my ook discover. Party daar vergeet 'n mens sodat jy ook jy is en jy moet ook vir jou dinge doen. En nie net altyd vir ander mense nie, maar jy moet ook in jou fokus as 'n persoon.